Goeiedag. Dit is pastoor Jan Vos hier vanaf AGS Makarios, Virginia. Ek gesels weer eens oor die tema 'n hoopvolle lewe. Om 'n hoopvolle lewe te leef, is dit belangrik dat ons God se woorde aan ons, sy beloftes aan ons sal lees. Aan die einde van Romeine 4 vers 18 lees ons: volgens die belofte, so sal jou nageslag wees. Abraham se hoop was gegrond op 'n belofte van God. En Abraham het reeds verstaan wat Numeri 23 vers 19 vir ons sê. God is geen man dat hy sou lieg nie, of 'n mensekind dat dit hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of spreek en dit nie waar maak nie? God het 'n belofte aan hom gemaak en Abraham het gekies om daardie belofte te glo, sy hoop daarop te bou. Ek het vanmôre vir ons almal goeie raad. Wanneer ek of jy deur 'n situasie gaan wat hopeloos lyk, is die heel eerste ding wat ons moet doen om na die Bybel te gaan en na te dink, te besin oor die beloftes wat God in sy woord aan my gegee het. Lewe vandag 'n hoopvolle lewe.